Jou vel is so uniek soos jou vingerafdruk en Biomedical Emporium se oplossing is so uniek soos jy. Klinkklare wetenskap, beskikbaar uit die liefde vir jou vel. Regte mense, regte vel, regte wetenskap. Nou vandag kry julle kundige advies spesiaal vir julle, want ons kykers het vrae ingestuur. Dr. Rudi Pretorius van Biomedical Emporium, baie welkom. Nou die eerste vraag van Marita van die Vrystaat. Dr. Judy, ek is 66 jaar en het vergrote poree op my neus en op my kin. Hoe kan ek dit behandel? Goed, so dit klink vir my na 'n verouderingsprobleem. Ongelukkig met veroudering gaan jy kyk na die elastisiteit van die vel gaan verlore en in die middelste laag van jou vel het jy kollageen wat in die dermis voorkom en baie keer as die kollageen wegtrek van mekaar af, dan begin daai poree groter te raak. So huisadvies, kry vir jou produkkies wat retinol bevat en hyaluronsuur en dan ook vir professionele behandeling, moenie skrik vir microneedling of chemiese afskilfering nie, dit help baie. So nog een van die Vrystaat, Marita, nie Marita nie. Ek is 72 en skielik het ek vele bruin vlekke oral, vernaamlik in my gesig. Is dit 'n Vitamiene D tekort? Vitamiene D is een van hulle, maar hoor gou-gou, in dermatologie, meeste van die siektetoestande, velsiektetoestande wat in dermatologie beskryf word, staan bekend as solar elastosis, solar keratosis, solar lentigines. So solar sê vir jou, die son is die grootste probleem. In hierdie geval, as jy bruin vlekke het of jy pigmentasie het, kan dit baie toegeskryf word aan die son. En jy kry van hierdie vlekke op jou vel, jy kry dit op jou gesig en ja, dit is dalk 'n bietjie 'n Vitamiene D tekort, maar dit is meer 'n beskermingsprobleem. So mens moenie net gaan kyk na sonskerm nie. Watse ander gewoontes kan jy aanleer om jou vel te beskerm, soos klere wat jy kan dra, hoede, jaag na skaduwees. As jy byvoorbeeld baie sportief is, probeer eerder vroeër in die oggende oefen en later in die middag, wanneer daai UV-indeks baie hoog is in die middel van die dag, bly uit die son uit. So hier is nou nog een oor bruin vlekke of kolle, Tinus van Gauteng, maar dit is nou op sy bene net bokant sy voete, maar hy sê hy ry en staan baie, so dit het dalk nou niks met die son te doen nie. Ek sal sê dit het, veral as hy kortbroeke dra. Jy weet as jy baie keer bestuurders gaan sien as hulle so ry, dan sien jy daai bruin vlekke is op hulle arms en die veroudering op jou regterarm oor het tussen aan die regterkant waar ons bestuur is meer as wat dit is aan die linkerkant. So as Tinus byvoorbeeld baie in die son tyd spandeer met kortbroeke, dan is dit definitief 'n solar probleem. Sean van Noordwes sê ek het gordelroos en dit brand verskriklik. Ek het al gehoor dis baie seer. Wat kan ek doen? Goed, gordelroos is definitief 'n virale tipe van infeksie wat mens kan kry. Ja, die pyn is intens en gewoonlik wil jy daai areas baie skoon en droog hou. Maar jy kan produk opsit wat byvoorbeeld sink bevat, wat antimikrobies van aard is. Jy kan natuurlik ook 'n antioksidant opsit, soos byvoorbeeld 'n Vitamiene E en dan oraal. Probeer jou immuniteit bietjie verhoog deur Vitamiene D te drink en verskeie vitamiene en minerale, aminosure elke dag te drink. Ek gaan 'n laaste een probeer indruk. Marcus van die Noord-Kaap vra, hoe weet ek watter veltipe ek het? Goed, daar's 6 veltipes. Ons praat van Fitzpatrick 1 tot Fitzpatrick 6. Fitzpatrick 1 is 'n ligte veltipe, Skandinawiese Ierse ondertoon en hoe ligter dit is, hoe meer brand jy in die son en hoe meer rooi bly jy. As jy bietjie donkerder veltipe het, gaan jy brand en jy gaan sommer dadelik 'n kleur sal hê, 'n tan. En so daar gaan nie eers rooi wees nie, jy gaan dadelik 'n tan kleur hê. Dr. Judy Pretorius van Biomedical Emporium, baie, baie dankie.